Vanmôre wil ek hier 'n gedeelte deel wat al 'n geruime tyd baie lank vanaf laas jaar. Ek dink hy's bietjie hard hierdie mikrofoon. Ek gaan hom dalk jy sou so 'n bietjie kan afbring. Dankie Reinhard. Van laas jaar af het ek hierdie woord al op my hart om dit te bedien hier by die gemeente. En ek vertrou die Here vanmôre. As hier 'n intercessor is in die gemeente, wil ek jy moet saam met my bid vanmôre. Wil ek jy moet bidend wees saam met my in die diens. Want ek vertrou dat die woord van die Here vanmôre vir iemand by hierdie kerk is. Hallo, ek hoor gou wat ek sê, dis vir iemand vanmôre, amen. Al preek ek net vir my vrou, is dit ook reg, halleluja, maar ek glo dat dit vir iemand vanmôre is. Jy weet, die Bybel is vol geloofshelde. Kom aan, het jy al elke keer het 'n geloofsheld. Ek het nou in die gisteraand het ons as 'n sin die nuwe fliek gesien van Dawid, die animation, en ek het, Dawid is nog na my hart, is jy ook Dawid fans hier binnekant? En Dawid is vir my ook een van die grootste helde wat daar is. En so gaan elke seker maar verskil, maar daar's baie konings en geloofshelde en geloofskrygers. Maar soms is daar karakters in die Bybel wat oorgeslaan word, wat miskien 1 of 2 keer genoem word, maar wat tog 'n groot rol gespeel het as jy na hulle verhaal kyk. En een van die persone, een van hierdie karakters in die Bybel is in die Ou Testament te kry. En ons gaan vanmôre 'n bietjie oor hom deel, met hom gesels. As jy die Bybel saam met glo dat jy het, blaai asseblief saam na 2 Samuel toe, 2 Samuel 9 vers 1 tot 13 gaan ons saam lees vanmôre. 2 Samuel 9 vers 1 tot 13. Kom ons bid vir die woord. Vader, baie dankie vir hierdie woord. Dankie dat hierdie woord vanmôre gaan wees en spreek tot ons harte. Ek bid vanmôre, Here, salf vir Quintus. Ek wil bedien nie uit my eie krag uit nie, uit my eie denke uit nie. Maar Heilige Gees, ek bid dat U sal vloei deur my. Mag die salwing van die Heilige Gees juke verbreek, bande breek, mense vrymaak in hierdie diens vanmôre, in die naam van Jesus. Amen. En Dawid het gesê, is daar nog iemand oor van die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys ter wille van Jonathan? En in die huis van Saul het 'n dienaar gehad met die naam van Siba, en hulle het hom na Dawid geroep, en die koning het hom gevra, is jy Siba? Toe antwoord hy, u dienaar. En die koning vra, is daar nog iemand van die huis van Saul, dat ek die guns van God aan hom kan bewys? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog 'n seun van Jonathan, wat lam is aan al 2 voete. En die koning vra hom, waar is hy? Toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Magir, die seun van Amiel, baie belangrik, in Lodebar. Daarop het koning Dawid gestuur en hom laat haal uit die huis van Magir, die seun van Amiel, uit Lodebar. Toe Mephiboset, die seun van Jonathan, die seun van Saul, by Dawid inkom, het hy op sy aangesig geval en hom neergebuig. En Dawid het gesê, Mephiboset, en hy antwoord, hier is u dienaar. En Dawid sê vir hom, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys ter wille van jou vader Jonathan, en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee. Jy sal altyd deur aan my tafel brood eet. Halleluja, terwyl ons by die tafel is vanmôre. Jy sal selfs altyd deur aan my tafel brood eet. Toe buig hy en sê, wat is u dienaar, dat u na 'n dooie hond soos ek is, omgesien het? En die koning het Siba, die dienaar van Saul, geroep en vir hom gesê, alles wat Saul in sy hele huis gehad het, gee ek aan die seun van jou heer, en jy moet vir hom die grond bewerk. Jy en jou seuns en jou slawe, en jy moet voedsel inbring, dat die seun van jou heer brood het om te eet. Maar Mephiboset, die seun van jou heer, sal altyd deur aan my tafel brood eet. En Siba het 15 seuns en 20 slawe gehad. Toe sê Siba aan die koning, net soos my heer, die koning sy dienaar beveel, so sal die dienaar doen. En Mephiboset het aan tafel van Dawid geëet, soos een van die koning se seuns. En Mephiboset het 'n jong seun gehad met die naam van Micha, en almal wat in die huis van Siba gewoon het, was Mephiboset se dienaars. En Mephiboset het in Jerusalem gewoon, want hy het altyd deur, ek love it, aan die koning se tafel geëet. En dan sê die Bybel dit weer 'n keer, en hy was lam in al 2 sy voete. Mephiboset is die eerste keer wat ons met hom te doen kry. Eintlik nie die eerste keer, ons gaan nou 'n bietjie teruggaan, maar Mephiboset se naam het betekenis.
as jy na die Hebreëse betekenis gaan kyk wat Mephibosheth se naam beteken dit letterlik die verdrywer van skaamte. Engels sê mooier, shame destroyer or image breaker. So dis wat sy naam beteken. Mephibosheth het sy naam met betekenis, hy het 'n verdrywer van skaamte, maar hier is iets rondom Mephibosheth wat ek met u wil deel. Die Bybel het 'n paar keer daaroor gepraat en vergewe my, maar ek moet dit op hierdie stoel doen vanmôre. Gaan probeer. Mephibosheth het opgeëindig in 'n plek met die naam van Lodebar. En die Bybel leer, en die Bybel sê dat hy was lam in albei sy voete gewees. En hier is koningsbloed. Sy oupa was koning Saul gewees. Sy pa was Jonathan, met wie Dawid 'n verbond gesluit het. Jonathan se seun Mephibosheth sou die opvolger gewees het. Hy was actually die man wat die troonopvolger gewees het as hy die rank sou klim. Maar Mephibosheth eindig op in 'n plek met die naam van Lodebar en hy is lam in sy voete en koningsbloed sit op 'n plek wat die Bybel, ons gaan nou by dit stil staan. Hierdie man het drome gehad. Hierdie man het ambisie gehad. Hy het planne gehad om by mekaar te kom. Hy wou die troon. Ek wonder toe hy jonger was en klein was, wat se drome en planne het hierdie man gehad as seun. Ek bedoel, dis koningsbloed. En hy is op 'n plek met die naam van Lodebar. Nou Lodebar het betekenis. Lodebar is, en ek dink voordat ons by Lodebar kom, hy was nie altyd lam in sy voete nie. Mephibosheth was nie so gebore nie. Die woord van die Here leer vir ons in 'n paar hoofstukke terug, 2 Samuel 4 vers 4, leer vir ons wat met Mephibosheth gebeur het. Mephibosheth sê die seun van Saul het 'n seun gehad, lam aan albei voete. Hy was 5 jaar oud. 5 jaar oud. Hoor wat gebeur met hom. Toe die tyding aangaande Saul en Jonathan uit Jezreel gekom het, en sy oppasser het hom opgetel en gevlug. Maar terwyl sy in haar haastigheid vlug, het hy geval en lam geword. En sy naam was Mephibosheth. So toe die tyding kom van Saul en Jonathan wat dood is, gryp hierdie oppasser vir klein Mephibosheth, hardloop weg. En in die hardloop en in die wegkom, gebeur iets. Sy laat val hom. En hy is van daardie dag op 5-jarige ouderdom lam in albei sy voete. Ek glo die Engels gebruik dit nog meer. Hy sê, and his nurse took him and fled. And it happened as she made haste to flee, that he fell and became lame. His name. Dat is nou in Engels daai naam. Ek gaan hom eers uitspreek hier. En hy is lam in albei sy voete. Maar hier is vir my kosbaar vanmôre toe ek daaroor dink. Wanneer die lewe jou val, wanneer die lewe jou laat val. Ek kan nou vanmôre getuig van dit, weet ek is nie altyd 'n pastoor gewees nie. Maar daar dinge in my lewe al gebeur, as jy teruggaan in my lewe, het daar dinge in Quintus se lewe gebeur, wat nie veronderstel is om te gebeur nie. Life happened met Quintus. Dinge het gebeur, omstandighede het gebeur. Life happened. Quintus het, ek kan eers môre lank ek gaan eers my getuienis bring, en daar dinge gebeur in my lewe wat ek nie voor gevra het nie. Ek het nie daarvoor gesoek nie. Life just happened. Is die mense saam met my, met wie sulke dinge al gebeur het? Is iemand, waai gou jou hand, is daar al, life happened. En hier is die scary ding met Mephibosheth, dat sy lewe was toevertrou gewees aan 'n oppasser. Iemand, sy lewe 5 jaar oud, en is die oppasser, die nurse moes na hom kyk. Hulle het al vertrou om na hom te kyk. En weet jy wat is die scary ding is? Dat baie keer in kinders van die Here se lewens kom daar kere wat jou lewe was gegee vir iemand anders om op te pas, maar daai persoon het jou laat val. Dit kan nou vanmôre wees 'n pa, 'n ma, 'n oom, 'n oupa, 'n neefie, 'n niggie, mense by die werk, jou man, jou vrou, dinge het gebeur wat jou laat val het. As ek vanmôre iets kan gee, en hoor gou my hart vanmôre. Ek en Madeleine is nou 23 jaar getroud. 23 years.
En sy gaan my nie kwaadlik neem nie, ek het daar gepraat om hierdie getuienis te gee. Maar Madeleine was voorheen getroud gewees. En haar getuienis is die volgende, ek wil gewens sy kan dit vanmôre self gebring het. Maar sy was getroud gewees met 'n pastoor. Voor hierdie, toe sy 'n mooier pastoor gekry, maar dis 'n preek vir 'n ander dag. She was married to a pastor. En hierdie pastoor het, terwyl hulle die jeug gedoen het, weggeloop saam met 'n jeugmeisie wat op daai stadium 'n buiteegtelike kind gehad het. Madeleine was op daai stadium swanger gewees. 3 maande swanger met ons oudste dogter, Delaney. Die met die blonde hare wat so lank is. En Madeleine swanger met 3 maande oud, babietjie. En Madeleine is hier in die Kaap op daai stadium gewees en op 24 jaar oud moes sy wegstap uit die huwelik uit, swanger, nie geweet wat met my gebeur nie, wat moet my word nie. En dit was 'n geweldige tyd en ek was in Johannesburg en sy onder in die Kaap en ons het mekaar maar gesels. Daai tyd was daar nog nie regtig e-mails nie, maar tyd vir Absa gewerk en ek het met Absa gewerk en ek kon hoor dat Madeleine op 'n plek is in haar lewe met die naam van Lodebar. Because life let her down. Lewe het my geval. Life happened. Ek dank die Here dat sy met die mooiste pastoor getroud is nou vandag, yes. Maar die lewe het geval en die lewe het seer gemaak. Die lewe, sy het dit nie beplan nie. She did not ask for it, but life happened. Ons oudste dogter Delaney is gebore. En ek het haar groot gemaak. Ek en Marlijn is getroud toe sy 1 jaar en 6 maande oud is. So toe kry sy die mooiste ou pa nog by ook. Gister, die Here is dit vir my goed. En hier kry sy vir Delaney en ek maak vir Delaney groot. En sy is ons dogter en ons is gebless met nog 'n dogter en dis ons huwelik bymekaar gesit. Dis nou net 'n zip file wat ek vir dit probeer gee. Maar ek onthou toe Madeleine sê vir my, dit is die mooiste, I'll never forget that, Madeleine. Toe sy daar by haar maale gaan bly het op 'n plaas, was daar 'n ou klip gewees, of 'n ou klip wat sy op gaan sit het. En sy het op hierdie klip gaan sit en sy het vir haarself die vraag gevra, is dit wat die lewe my toedoen? Is dit wat van my verwag word? Ek is swanger, life happened, en ek weet hoe gaan ek hier uitkom nie. En sy vind op 'n plek van Lodebar. Lodebar het betekenis, hoor gou mooi, Lodebar beteken plek van verwoesting, isolasie en skeiding. Dis wat dit beteken. In Engels sê place of desolation, isolation and separation. Kom op daai plek en jy sit hier die plan van die vyand nie. Kom die vyand, sê die woord van die Here vir ons Johannes 10:10, dat die vyand kom net om te steel, te slag en te verwoes. En hy probeer jou een kant kry. Hy probeer jou op 'n plek kry waar jou lewe vernietig is. Hy probeer jou op 'n plek kry soos Lodebar. Want God het ons geroep, ons is koningskinders. Is iemand saam met my vanmôre? We are royalty, ons is priesthood, a holy nation. Maar die vyand probeer jou een kant kry. Hy probeer jou in isolasie kry. Hy probeer jou op 'n plek kry met die naam van Lodebar. Om jou te vernietig en te verniel. En op 'n plek te kry. En ek wonder hoeveel keer het Mephiboset nie dalk op Lodebar gesit en gekyk in die rigting van Jerusalem en gewonder, Here, het U van my vergeet? Here, ek moes die troon opgeneem het. Here, dit was eintlik my posisie. Here, die koninkryk en al sy wiel, dit eintlik aan my behoort. Maar hy was lam in al twee sy voete. Iets wat Lodebar nog beteken is die volgende. Lodebar beteken geen wyding nie. Geen wyding. Kom ons probeer dit gou weer. Geen wyding nie. Ons is daar. Geen wyding. No pastures. Geen wyding nie. 'n Plek wat geen wyding het is 'n plek van droogte. Plek wat geen water het nie. Plek wat geen vrug het nie. En die vyand probeer ons baie keer op 'n plek kry van Lodebar. Want dan word ons letterlik geestelik dood. Wie was al op so 'n plek in jou lewe gewees? Is iemand wat saam met my is? When life happened, die lewe jou laat val het
En jy eindig op hierdie plek van given up, opgee. Geen weivelde nie, geen groen nie, daar's nie water nie, daar's nie vrug nie, geen lewe nie, hopeloosheid, vergete. Dis die vyand se plan met ons. Lodebar beteken nog verder. Geen woord of geen kommunikasie nie. As jy dit gaan opdeel en verder, dis wat die woord beteken. Geen woord, geen kommunikasie nie. Dis dinge waaroor ek nie wil praat nie. 'n boek en 'n hoofstuk in my lewe wat ek nie meer wil deel nie. Ek het daai hoofstuk geberg en ek weet elkeen, selfs pastoor Quintus het in sy lewe hier vanmôre, kan ek dit preek. If you knew me before I became a preacher, you wouldn't sit and listen to what I am preaching today. But it's all about the grace of God, God se genade vanmôre, wat groot is en ryklik is in my lewe. Maar die vyand wil hê, en hy wil hê, jy moet op 'n plek kom van geen kommunikasie nie. Lodebar is 'n plek van isolation, dryness. Daar's geen wyding nie. En 'n plek van geen kommunikasie nie. Kan jy net dink hoe ou Mephiboset moes gesit het en hoe dit moes wees in sy lewe? Ek wonder, ek wonder. If I can, ek voel in my hart vanmôre. Ek wonder. Ek dink hy was musikaal nie. Maar ek wonder of ou Mephiboset het baie keer gesit het met sy lam voete in Lodebar en gewonder het, "Jog, Lord, have you forgotten about me?" Het jy al op 'n plek gekom wat al wat jy het is halleluja? Wonder of hy gesê het, "So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've got nothing else fit as a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. En Mephiboset sit in Lodebar, lam aan altyd sy voete, dis my prentjie. En hy verlang dalk terug na Jerusalem toe en hy wonder, maar ek moet eintlik daar wees. But I'm in a place of no pasture, geen weiveld. Dis droog. Dis geen weiding nie. Geen kommunikasie nie, nothing. Lodebar is 'n plek wat jy nie wil wees nie. Kan ek dit vir jou vanmôre sê, Quintus was al in 'n plek soos Lodebar. Maar ek love it, die storie hou nie op daar nie. Die storie hou nie op van Mephiboset wat in Lodebar is nie. Something else happened. Koning Dawid onthou dat hy het 'n verbond gesluit met Jonatan. Hy onthou vir Jonatan en hy laat die dienaars kom en sê, "Is daar nog iemand oor van Saul en wie ek kan hulde bring en wie ek eer kan bewys?" En die dienaar sê, "Yes, Mephiboset, hy leef nog. Hy's in Lodebar, maar hy's lam en altyd sy voete." En die Here sê, "Gaan haal hom." Die koning, "Gaan haal van Mephiboset, bring hom hier. Ek wil hom eer bewys." En hulle die opdrag kom om vir hom te gaan haal en hulle laat kom vir Mephiboset en Mephiboset dalk met sy krikke en kom hy nader gestap, tree voor die koning en hy val voor die koning neer en hy sê, "Koning, wie is ek? Wie is ek? Ek is 'n hond wat in Lodebar bly. Ek het gewoond geraak hoe dit dalk daar is. Wie is ek?" Man, hier is die storie. Die Here sê vir Mephiboset, "Ek gaan alles vir jou herstel. Jy is royalty.
Jy is royalty. Alles herstel ek vir jou. En ek gaan haal hom uit Lodebar uit. Ek love hierdie gedeelte, dit stop nie daar nie. Hy sê vir hom, Mephibosheth, vandag en van hierdie oomblik af, gaan jy saam met my aan tafel sit. Jy sit aan die koning se tafel. Uit Lodebar uit gaan haal, en ek kom sit at the table of the king. Want terwyl hy aan tafel van 'n koning is, terwyl jy aan tafel van die konings is, sien jou gebrek, niemand jou gebrek nie, dis onder die tafel weggesteek. Nobody sees your disability. Niemand sien wat onder die tafel is nie, want jy bo die tafel en saam met die tafel kan ons almal share, en ons is almal gelyk, en mense sien nie jou gebrek en jou gebreke terwyl ons aan tafel is nie. Daarom bid en ek sê, Here, dankie dat ek saam met U aan tafel kan wees vanmôre, want dit is net genade op genade dat ek aan hierdie tafel kan deelneem, net soos 'n Mephibosheth vanmôre. En hy sit by die tafel, en ek wonder hoe dit moes wees. En hy begin brood te breek. En Mephibosheth verstaan nie. En hy eet saam met die koning. Eet saam met die koning. Eet saam, en hulle breek brood, en niemand sien sy gebrek nie. En hy drink saam met die koning. Niemand sien dit nie. Niemand sien sy gebrek en sy gebrokenheid. Because it's all under the table. Kan ek gou vanmôre iets verder gaan? Wanneer ons by hierdie tafel stil staan, maak nie saak hoe jou verlede lyk nie, dis onder die bloed van Jesus. It's under the blood. It's under the blood. It's under the blood. Kan ek gou vanmôre 'n bietjie verder gaan? Luister mooi. Daar het 'n gebeurtenis gebeur. Ek gaan gou 'n bietjie verder gaan. 1 Samuel 6:19. En hy het onder die mense van Bethel, dis die Here, sê mens 'n slagting aangerig. Hy het naamlik onder die volk 70 man en 50,000 man gedood, omdat hulle in die ark van die Here bekyk het. En die volk het getreur, omdat die Here 'n groot slagting onder die volk aangerig het. Wat gebeur het? Die ark, hulle wou in die ark gaan kyk het, die mercy seat, hierdie versoendeksel, waarop die bloed besprenkel was. En as jy gaan dieper kyk in die verhaal, baie die dinge wat binne in hierdie ark, in die ark was gebore gewees uit dinge wat hulle droog gemaak het, Israel, maar is onder die bloed gewees. Want as die bloed besprenkel was oor die versoendeksel, niemand kan gaan kyk wat onder die bloed is nie, halleluja. En toe hulle die versoendeksel oplig, om te kyk wat binne is, maak die Here 50,000 manne dood, because they were looking what was under the blood. Wat onder die bloed is onder die bloed. Kan ek dit vanmôre gee? Dis net Satan wat gaan kyk wat onder die bloed is. As iemand anders jou herinner in jou verlede, kan jy vir hulle hierdie vers gee om te sê, it's under the blood, halleluja. Dis onder die bloed van Jesus wat ek hier is vandag. Was dit nie vir sy bloed nie, waar sou ek wees? En hier kom die vyand, man, en ek wil jy moet so lank vorentoe kom. Dis onder die bloed, dit is onder die bloed. Hier kom ons vanmôre en die Here sê vir ons, ek love it, Mephibosheth, sy grond is teruggegee, sy plaas is herstel, sy gronde, dit wat hy sou gehad het, is teruggegee vir hom, want die vyand wil hê jy moet alles verloor. The enemy wants you to lose everything. Pastor Quintus, jy praat maklik vanmôre. Ek en hierdie vrou weet wat dit is om alles te verloor in die lewe. Niks te hê nie, nie 'n kar nie, nothing. Going into ministry, not even having a vehicle. En die vyand wil hê jy moet alles verloor. Maar ek dank die Here vir herstel. Dat die koning roep om jou te gaan haal en herstel te bring in jou lewe. Dat jy uit 'n plek uitkom van geen kommunikasie nie. Wie weet sommer maar dat die Here in 'n oogwink kan opdaag en lewens verander. Wie weet wat dit kan gebeur? In 'n oogwink kan die Here jou naam roep en jou kom uithaal uit 'n plek soos Lodebar. God se woord leer ons Efesiërs 2 vers 6. En saam opgewek is en saam laat sit in die hemele
in Christus Jesus. Daar is nou plek vir my en vir jou aan tafel by die koning van die konings. Sê die woord van die Here nie vir ons in Psalm 23 dat die Here berei vir ons 'n tafel voor nie. Kom maar, wie het op daai tafel gaan sit? Met my gebrek, met my tekortkominge, met my foute, kom die Here en hy het wel uit Lodebar uit gaan haal, telke male. En hy het my laat sit om saam met die koning aan tafel te kan wees. Ek wil vanmôre met u deel